Beste ATKV-lede, direksie, personeel en belanghebbendes. 2021-2022 was voorwaar 'n genadejaar vir die ATKV. Na die impak van COVID-19 en die pandemie op ons en op die wêreld, kan ons regtig terugkyk met intense dankbaarheid vir baie groot genades en vreugdes wat ons in hierdie jaar kon geniet. U weet dat takke as hartklop van die organisasie en as 'n strategiese verspreidingskanaal sentraal staan tot die strategiese fokusse van die ATKV. Die vertolking van behoeftes op voedselvlak deur ons takke is onontbeerlik deel van die DNA van hierdie organisasie. Ons het in hierdie oorsigperiode 2 nasionale projekte aangedurf en is ek regtig baie dankbaar en ongelooflik trots om aan die terug te kan rapporteer dat hulle suksesvol aangepak is. Ons verwys hier na die nasionale voedselverbouingsprojek wat ons saam met vennote aangepak het en wat van ons takke regtig op ingekoop het en 'n ware verskil op voedselsekerheid in die land gemaak het. Tweedens verwys ek ook na ons nasionale leesprojek. Die uitdagings in die taalomgewing, sowel as in die onderwysomgewing, spreek van self. Ons hoor daagliks dat ons kinders nie kan lees met begrip nie, dat hulle sukkel om te leer, dat onderwysers uitdagings in die klas het om konsepte oor te dra. En sentraal tot die oplossing vir hierdie probleem staan moedertaalonderrig. Dus het ons ook besluit om 'n nasionale leesprojek deur middel van ons takke as verspreidingskanaal aan te pak. En het dinosourusse kan nie lees nie op die planke gekom as 'n uitvloeisel uit hierdie projek. Dit spreek voorwaar van mense se skepende, kreatiewe, doelgerigte, oplossingsgerigte ingesteldheid om 'n ware verskil struktureel tot die land te maak. Ek kan vir u sê dat ons oorweldig is met die terugvoer wat ons ontvang het uit die loods van hierdie projek, nie net vanuit ouer geleedere nie, maar ook uit onderwysgeleedere en ander vennote wat wil hande vat, omdat almal besef dat die oplossings vir ons land lê in die onderwys van ons kinders. Dan kan ek ook vir u sê dat die wisselwerking met die ATKV en sy lede op alle ander terreine in die organisasie voorwaar ook 'n rol speel. Die herstel wat ons in besetting op ons oorde ervaar, is te danke aan wisselwerking met ons takke en ons lede wat vir ons as bemarkers na buite 'n rol speel. Hiervoor sê ons ook vir u baie dankie. ABBA Sorg en Kopskuif in die onderwysomgewing het voorwaar ook in die verslagjaar met rasse skrede vooruitgegaan. Die assessering van ons ABBA Sorg program om te verseker dat die program werklik kinders ondersteun om hulle ontwikkelingsmylpale te behaal, het ook beslag gevind en is ek dankbaar om aan u te kan terugrapporteer dat die assessering baie suksesvol afgeloop het. Kopskuif in sy formaat van werk reg deur die onderwysstelsel in 'n skool lewer ongelooflike resultate om nie net leerders te motiveer nie, maar ook ouers, onderwysers en die administratiewe personeel. Die ondersteuning wat hierdie mense nodig het in die begeleiding van ons kinders kan nooit onderskat word nie. Ons taal en kultuurafdeling het ongelooflik goed gepresteer hierdie jaar. U weet, ons het 'n hybride model gevolg waar ons baie van die projekte nog steeds digitaal aangebied het, maar ons was ook dankbaar om tienertoneel in meer van sy ou formaat te kon terugbring. Ek kan nie vir u beskryf die hoeveelheid energie wat dit losgemaak het onder ons skoolgaande jeug wat aan hierdie projekte deelneem nie. Die bydrae tot ons kinders se menswees en in hulle selfvertroue kan nooit in geld bereken word nie. Die nasionale wenner van tienertoneel het ook die voorreg gehad om op die aardskyp verhoog op te tree, wat vir die kinders 'n ongelooflike ondervinding was. Hier het hulle op 'n werklike verhoog, 'n nasionale verhoog, die geleentheid gehad om die kunsvorm te kon beoefen. Dit is dan ook met groot waardering wat ek vir u wil sê dat die nasionale wenner van ATKV tienertoneel in Afrikaans en trots Afrikaans was 'n Engelse voertaalskool wat getuig van die kwaliteit van ons projekte
die geloofwaardigheid en die relevantie van dit wat ons doen. Crescendo het in die verslagjaar ook van krag tot krag gegaan. Die nuwe baadjie wat vir hom aangetrek is, het uitgeloop op wat ons noem die platformsessies. En ek wil u aanmoedig, as u ooit die geleentheid het, woon dit by. Dit is wonderlik om te sien die jong talent wat op ons verhoog optree en wat met selfvertroue deelneem en wat graag deel wil wees van die ATKV. Wat ons markpositionering aan betref, dink ek die ATKV doen sy reputasie as 'n relevante, inklusiewe, diverse organisasie gestand. Die gesprekke rondom Afrikaans, die inheemsheid van Afrikaans, die relevantie van Afrikaans, word derentyd deur ons ondersteun en bygewoon. En ek wil vir u sê, dit word deur ons gedemonstreer. Ons leef dit uit. Afrikaans is 'n inklusiewe taal. Afrikaans is 'n diverse taal. Afrikaans is 'n inheemse taal. Wanneer ons kyk na ons tema van hierdie jaar se AJV, dan verwys ons na 'n glashelder toekomsblik. Glas, wat 'n besonderse element. 'N sandkorrel, wat gesmelt word, deursigtig raak, wat in mikroskope, teleskope, brille, koeldrankglase en bottels ingeneem en gebruik word, wat vir ons help om die verlede te ontsluit, maar ook die toekoms in te sien, wat volhoubaar is, wat vernuwing inbring. Ek wens vir u en die geliefdes werklik waar 'n glashelder toekoms.